Ek weet nie asof hierdie gaan werk nie, maar as dit gaan werk, ek weet ek gaan 'n hele paar mense stil maak. Die Super Cooper kom nou al 3 jaar saam. Ek het glad nie belangstelling gehad in hierdie nie en 3 jaar terug by die gogga my deur 'n Xbox game en 'n drag racing event wat ek gesien het, en hierdie September, kom wat wil, hierdie karrie agter my moet ek op die racetrack kry. Soos wat almal weet, is die Super Cooper 'n tube chassis met 'n fiberglass body wat ek van scratch af gebou het. Daai gaan my te veel kos om klaar te kry. Ek het nie die tyd nie, ek het nie die geld nie. Ek wil September race. Daar's te veel breinkrag nog nodig, te veel geld nodig. So ek het besluit, you know what? I'm not giving up on this. I'm moving on. Ek het hom geruil vir die Cooper agter. Dit was die beste bet gewees. Hy het ook werk. Julle weet, daai kind wat langs die racetrack staan en droom oor racekarre. Ek was nie daai kind gewees nie. Geef my 'n visstok, geef my 'n gogga op die berg en ek is happy. Terug op die storie van die Cooper. Ek was op Facebook Marketplace gewees en ek het net daardeur gescroll, die Mini gesien. Ek wil die Mini hê. Ek was bereid om 'n Dodge D100 te gee vir die Mini. Die oom wou nie. Toe vat ek 'n kans en sê vir hom my Cooper. Toe sê hy vir my, "Deal, let's do this." Daai aand toe moes ons spring. Ek het daai aand vir hom Gerard laat weet, "Oom, nou moet ons die wiele gaan haal by my broer. Ek weet dis laat, maar ek moet môre hierdie ding klaar hê dat ons hom kan swap." So ons het deurgegaan na my broer. Vir julle wat nou nie weet nie, dis my broer, my baba boetie. Hy lyk soos my reuse boetie, maar hy is eintlik maar my baba boetie. Maar as wel lekker eet. Moet wees. Ek het die Cooper se wiele vir my boetie geleen, want die Cooper het net gestaan vir baie lank en hy het die wiele nodig gehad, maar die wiele moet nou terugkom. Jy weet ek charge jou 250 vir 'n roast joint, né? Ja. 'n Roast joint, wat is 'n roast joint tussen twee broers? Dis twee roast joints. Daai wheel nuts, is dit myne? Nee. Haar gesig sê alles. Die ou is dead serious. Is dit myne? Nee, dis wat ek gekoop het by die werk. En waar is my wheel nuts? Ek het nie jou wheel nuts. Waar het jy my wheel nuts gesit? Dis op die Cooper. Jy seker? Ja. Ek kon sweer hulle is nie daarso. Ek is letterlik net die kameraman. Ek doen absoluut niks. Soos Ja, nee. Dis nou maar my rol in die hele Super Cooper journey. Kameraman en die man wat die deals maak en alles. Ek het klaar vir jou twee mooi taartjies oor laat trek, hoor. Dankie, ou. Jy sien, daar so is ons nou gelyk op. Gaan trap gou 'n bietjie briek daar. As Jy die gaan briek sat gaan wees. werk. Sal oom gaan kyk om briek te trap. Ek het nog nie my brieke gegloei nie, maar Nee man, ek hoop trap hom. En so het die aand aangegaan. Ons drie wat besig is om wiele van 'n Datsun af te haal. Lang storie kort. Ek het daarom vroeg van die werk af gekom, so ons kon vroeg by my broer uitgekom het. Daarom net voor 7 is ons klaar by hom en ons is op pad terug huis toe. Vanaand moet ek en hom Gerard nou maar bietjie night shift werk, want daai Cooper moet klaarkom. Kyk, ons kan nie hierdie dag aanpak sonder marshmallow, hot chocolate en hazelnut nie. So is nou al klaar laat genoeg. Nou is dit tyd om te gaan begin. Ons het daarom Maar sy ja, sy nee, ja. Nee, ons het genoeg. So vuil soos wat hulle is, so mooi as hulle. Ag, beautiful. Maar ek dink daai Mini wat ek nou kry se wiele is nog mooier as die. Baie. Dis te sê as ons daai Mini gaan kry. Nou eers hierdie CV joints inkry. Ouma gaan hom hier so gou lig, so nou net daai aan. Down the road, hear that roar. Super Cooper's ready to soar. Ek kan nie onthou dat dit so groot mission was om hierdie goeters te doen nie, maar dit was 'n mission geweest. Maar ons het toe eventually gewen met hierdie hele setup. Of life. Super Cooper, zooming past. Feel the thrill, oh, make it last. On the Hart is so seer. Glo dit of nie, maak ek die verkeerde besluit? Die regte besluit. Ek voel dis die regte besluit. Stories unfold. Ons het toe hierdie hele storie gewen. Ons het dit reg gekry om die Cooper aan mekaar vas te sit en reg gekry om die Cooper uit te stoot môreoggend. 1 2 1 2 3 1 2. Ek het 'n paar jaar se werk hierin en ek het baie bloed, sweet, trane, geld. Ek sal nooit die geld terugkry wat ek spandeer het op hierdie kar. En ek sal nooit daai tyd ook terugkry nie, maar ek voel ek doen die regte ding. Nee, pas op met jou pijltjie voor. Kom julle kinders uit. Oeh, wat hartseer. Jy gaan jou ook nou. Hier het ek het nog. Lang storie kort, die Cooper is gelaai en ons is reg vir die nuwe Cooper. RJB Mechanical Repairs. Baie dankie vir julle hulp. Ek waardeer dit opreg baie. Julle RJB Mechanical doen enige meganiese werk aan jou kar, so kontak hulle gerus. Hierdie is nie 'n teken van opgee nie. Ek het 2 jaar lank gebou sodat ek my Cooper kon ruil vir die Mini. Dis al hoe ek dit nou sien. Ek is meer as gelukkig. Na 'n paar trane en gesukkel, ek's nie meer hartseer oor my Cooper nie en ek is so opgewonde oor die nuwe journey met die Super Cooper. Ek gaan druk so hard soos wat ek kan om hierdie Cooper klaar te bou voor September. Want Midway Drag Racing het 'n lentefees aan en dit gaan massive wees. Motorgewys het ek glad nie veel saam met die kar gekry nie. Ek het 'n blok gekry, ek het 'n gearbox gekry, 'n paar conrods, pistons, nie veel nie, maar dit is darem 'n begin. Die plan nou is basies net om die blok en die gearbox in plek te kry, om te sien waar gaan my steeringmeganisme kom, hoe gaan alles werk, waar gaan ek ratte change. Daai goed moet ek nou nog alles uitfigure hierso. As ek hierdie Cooper so moet kyk en ek dink aan die ander Cooper, dan sien ek hierdie Cooper baie gouer op die dragstrip as wat ek die ander een ooit kon gesien het. Ek wil net baie dankie aan oom Brood hulle sê vir hierdie projekkie. Ek waardeer die ding sommer klaar. Okay, so vandag, ek weet nie wat vandag gebeur het nie. Ek was hierso by die huis gewees, besig met die Cooper, en oom Gerhard het toe vir my gesê, "Wag man." Toe organise hy vir my 'n head, 'n kompleet head. Ek kort nog een van daai boutjies. Dis basies al my parte wat ek het. Ek het klaar uitgefigure dat hierdie ding gaan daarso in. Definitief. Nee, nie daarso nie, daar agter. Nee, daar, ja. Hy gaan daar agter in. En ja, dis basies al my parte wat ek het. My eerste keer wat 'n motor so voor my lê en ek moet dit self uitfigure. Ek besluit toe nou 9 uur die aand, dis tyd om hierdie parte skoon te maak met petrol en 'n tandeborsel. Ek weet nie van julle nie, maar ek geniet dit verskriklik baie om hierso te sit met al hierdie vuil parte en dit skoon te maak. Hey, en as ek hierdie Cooper September op die racetrack wil hê, moet hierdie ding splinternuut wees. Ek en Frikkie die volgende dag gesels en Frikkie het vir my nog 'n paar 1400 parte. Vader het ons vir Frikkie ontmoet in persoon. Ons het nog 1400 parte kom kry. 'n Fuel regulator, 'n intake, 'n clutch kit en injectors. Nog 'n stapie nader aan reis, Tigo. So ek en Frikkie ken mekaar nou al amper 2 jaar. Frikkie is een van my TikTok supporters en hy het nou al baie my gehelp op TikTok. Hy self is ook in die karrebedryf en hy doen self karre wat hy opbou, restaurasies wat hy doen, panel beating, painting, maar hy is nie van Pretoria af nie. Hulle werk met groot goed. Ek moet sê, ek het nie gedink dat hierdie projek enigstens so vinnig gaan vlam vat nie. Ek het die kar die Dinsdag gekry, ek het dit op my WhatsApp status gesit en kan weer sien toe's daar parte van alle rigtings wat inkom. Ek wil net sê baie dankie vir almal wat my gehelp het so ver om parte bymekaar te skraap. Ek het van letterlik af amper niks parte af tot twee solid motors. Ja, ek het al twee motors. Die een is 'n A14, die ander een is 'n A15. Ek gaan albei gebruik om een wille masjien te bou. Ek gaan die A15 crank gebruik met 'n A14 blok, A14 conrods, GE 1600 pistons. Ek hoop ek sê dit reg. Ek is glad nie 'n karbouer nie. Ek het nog nooit motors gebou nie. Hierdie motor hier agter my gaan die eerste motor wees ooit. Julle onthou daai driewiel skooter wat ek gehad het? Ja, ek het die driewiel skooter geruil vir 'n kompleet 1400 motor, maar ek wil nie net stock 1400 gaan nie. Ek wil 'n wille ding bou wat definitief vir my gaan namaak. Ek dink genoeg gepraat. Kom ons kry hierdie motor agter my oop. Ek gaan julle stap vir stap wys wat ek hierso gaan doen. Ek het dit al vroeër gesê en ek gaan dit weer sê, die is my heel eerste keer wat ek 'n motor myself gaan oorbou. Die A15 motor in die Cooper gaan ons net een kant sit. Ek gaan nou net fokus op hierdie 1400. So ek kry nou alles reg vir engineering vir môreoggend. Ek stuur dit nie in vir engineering nie. Ek kry dit reg sodat ek net 'n prys kan kry op wat dit my min of meer gaan kos. Alles is reg. Kom ons kry 'n prys. Ek hoop regtig waar vir die beste. So ek was by die engineering plek en my 1500 crank is useless. So ek kan dit nie meer gebruik nie. En nie net dit nie, die gaan my mal baie kos. Omrede daar nog nie geld is, het ek besluit kom ons kry eers die kar laat hy net kan draai. As julle nou lekker kan sien hierso, wil ek hom hierso so sny en so sny. Hierdie hele stuk hierso oor moet uitkom. Hierdie hele stuk is aan die pad, sodat ons hierso 'n steeringmeganisme kan operate. Ek dink net vir veiligheid gaan ons hierdie motor uithaal. Bietjie gewig daar uithaal. Okay, so hierso is nou meer spasie. Nou kan ons die motor terugsit en kyk hoe gaan ons maak met 'n steering rack. Dan moet ons natuurlik versterk ook nog. Hier's weer modification werk nodig as wat ek gedink het. So ons gaan hierdie tonnel uitsny net sodat ons 'n nuwe tonnel kan bou wat definitief gaan werk, want hierdie spasies en mounting punte, dit gaan nie werk nie. Ons moet dit oorbou. Ek het darm nou al baie geleer van modification af van die vorige Cooper, so hierdie gaan niks ernstig wees nie. So ek het besluit alles op hierdie motor in die blok moet standaard wees. A14 crank, A14 conrods, A14 pistons. Al wat ek gaan doen is die cam, dan bietjie aan die head beter of laat beter en dan gaan ons dit van daar af vat. Want daai is later se worries. Ons sal daai doen soos wat die geld inkom, soos wat ek dinge genereer, soos wat baie van julle weet, ek het paar ander dinge wat ek ook mee besig is. Maar vir nou fokus ons op hierdie ding se suspension en se drive shaft. So, prop shaft, gearbox, motor, diff, al daai goed moet in plek wees. En dan kan ons dit van daar af vat. As julle like wat ek doen, asseblief subscribe na my channel. Ek is op Facebook, ek is op TikTok, ek probeer Instagram, ek probeer die beste hiervan maak. Ek is nie 'n professional nie. Ek is nie in die game in. Ek het nog baie om te leer. Ek het nie al daai geld nie, definitief nie. Maar ek's 'n man met 'n plan. En hierdie plan van my werk sover. Maar tot dan sien ek julle in die volgende een. Super Cooper uit.